Vandag se teks kom vir ons uit Psalm 60 vers 14. Met God tree ons dapper op. Hy sal ons teenstanders vertrap. Daar is oomblikke wanneer 'n mens voel asof alles gelyktydig begin skeefloop. Een ding breek, dan volg iets anders. Jy probeer aanhou, maar hoe meer jy probeer regmaak, hoe meer voel dit asof jy self begin uitmekaar uitval. Psalm 60 begin met hierdie gevoel. Dawid kyk na wat met sy volk gebeur het en het gesê: "U het ons verstoot, ons uitmekaar geslaan." Hy gebruik die beeld van 'n land wat geskit en oopgekloof is. Dit is die gevoelens van iemand wat nie meer seker is of die fondasie waarop hy staan nog sterk genoeg is nie. Maar dan kom daar 'n baie eenvoudige gebed: "Herstel ons." Dawid probeer nie voorgee dat die breek nie daar is nie. Hy vra dat God dit sal heel maak. Psalm 60 wys vir ons dat geloof nie beteken dat ons maak asof alles goed gaan nie. Ons kan die skade erken en dit juis na God toe bring. Dan verander die Psalm se fokus. God herinner sy volk dat die land en die nasies steeds onder sy heerskappy staan. Die wêreld het nie buite God se beheer geval net omdat Dawid se mense deur 'n moeilike tyd gaan nie. Tog bly daar 'n uitdaging. Dawid vra: "Wie sal my bring na 'n versterkte stad?" Hy weet waar die probleem lê, maar nie hoe hulle daar gaan kom nie. Die antwoord daarop kom in vers 13. Die hulp van mense is nutteloos. Daar kom situasies waar geen menslike vermoë of inspanning genoeg is om ons deur te dra nie. Ons moet soms erken, ek kan nie hierdie een alleen hanteer nie. En daarom kry die laaste vers sy krag. Met God tree ons dapper op. Dawid sê nie ons is sterk genoeg of ons het alles onder beheer nie. Hy sê met God. Ons dapperheid kom nie uit die afwesigheid van probleme nie, maar uit die teenwoordigheid van God. Die uitdaging bly werklik, maar hulle hoef dit nie alleen te dra nie. Wanneer ons eie lewe op plekke gebreek voel, kan ons daarom bid: Here, herstel wat gebreek het. Lei ons waar ons nie weet hoe om verder te gaan nie. En wanneer ons eie krag nie genoeg is nie, leer ons om op U te vertrou. Soms begin moed nie wanneer die probleem kleiner word nie. Soms begin moed wanneer ons besef wie saam met ons deur daai probleem gaan. Here, ons hemelse Vader, dankie dat ons nie alleen deur moeilike tye hoef te gaan nie. Wanneer ons krag min raak, help ons om op U te vertrou. Herstel wat gebreek is en lei ons op die pad vorentoe. Ons weet dat ons met U kan voortgaan. Amen.